Welkom by Rou en Regheid, die plek waar ons praat oor regte lewe, die goeie dae, die slegte dae en hoe om aan te hou, selfs as dit moeilik raak. Ek is Franco en ek deel my storie en wenke om jou te inspireer om jou eie lig te vind. Hier hou ons niks terug nie. Dis Rou, dis Regheid. Kom ons chat. Hallo en welkom terug by Rou en Regheid. Dis Franco hierso en vandag gaan ons gesels oor hoe om vir jouself op te staan. Hoe om jou waardigheid te behou in moeilike situasies en die krag van goeie kommunikasie. Ek weet ons het al 'n paar keer gesels oor respek en wat dit beteken om regtig 'n kalme mens te wees. Maar vandag gaan ons bietjie dieper in en ek gaan jou 'n paar goeie tips gee. So sit terug, ontspan en kom ons chat. Ek hoop hierdie is die finale keer wat ek gaan rekord om te begin, want as dit nie die duif is hier buite in die bak nie, is dit die vistank. So kom ons begin hier. Ek wil jou iets vra. Hoe dikwels voel jy dat mense jou probeer afmaak of iets vir jou sê wat nie heeltemal lekker voel nie, of wat eintlik lelik is? Mense sal altyd iets oor jou te sê, hoe jy lyk, wat jy doen, of waarmee jy jou dag besig hou. Maar weet jy wat? Hoe jy antwoord, hoe jy reageer, bepaal hoe mense vir jou sien. As jy nie respek vir jouself het nie, gaan ander mense dit ook nie hê nie. Soos ek sê, jy kan nie vriendelik wees en dan lelike dinge sê nie. As jy 'n vriendelike mens wil wees, dan moet jy vriendelike goed sê, of hoe? En dis nie net hoe mense jou dan sien nie, maar ook hoe jy jouself beskou. As jy jouself met respek behandel, gaan ander mense dit raak sien en vir jou dieselfde behandel. Dis soos 'n ongeskrewe reël. Die manier waarop jy met ander mense kommunikeer, sê alles. En jy dink seker nou, Franco, regtig, dit is mos nou baie makliker gesê as gedoen. So kom ons kom dan by die harde deel. Wat gebeur wanneer iemand jou disrespect? Dis nie altyd maklik om nie onmiddellik terug te skree en te sê, ag man, loop nie. Verstaan, want ek verstaan, ons almal se breine is so geprogrammeer, want jou brein is daar om jou te beskerm. Maar ek gaan jou 'n stukkie van my siel gee. Die beste manier om iemand se aggressiwiteit te hanteer, is om nie direk in die argument in te duik nie. 10 sekondes van stilte, voordat jy antwoord. Dit sal hulle ongemaklik laat voel. Dit gee hulle 'n kans om te besef wat hulle nou net gesê het. En of hulle dink dalk hulle het die verkeerde of die regte ding gesê. Ek weet ons almal het daai woede in ons kop as iemand jou disrespekteer. Is dit reg gesê? Disrespekteer. En ek weet jy mag dalk dink en hulle soveel keer vloek in jou kop dat jy dit net wil laat uitkom. Jy wil dit nou sê, want jou brein probeer jou beskerm. Maar jy moet onthou, jy is nie die een wat die probleem is nie. As iemand jou afkraak, is dit hulle probleem, nie joune nie. Jy het die krag om dit te beheer. So hier's my stap vir stap riglyn. Nommer 1, soos wat ek gesê het, bly vir 10 sekondes stil voordat jy antwoord. Ek weet dit klink vreemd, maar dit help om die ander persoon ongemaklik te laat voel en vir jouself tyd te gee om nie uit emosie te reageer nie. Kyk net vir hulle in die oë en laat hulle dink jy is nou besig wat hulle gesê het om dit nou te proses. En doen dit. Besluit of dit die moeite werd is om hulle terug te antwoord en of jy dit net gaan ignoreer, asof jy dit 'n werklikheid gemaak wat hulle nou vir jou gesê het nie. Sê iets soos dan, as jy nou klaar stil gebly het en jy besluit jy wil reageer. Sê iets soos, ek gaan nie op hierdie gesprek verder in nie, want dit is onder my standaarde om so te reageer. Dis jou manier om hulle krag af te skakel. Jy gee hulle nie kans om in jou kop te kom nie, want jy flip dadelik die switch. En dan nommer 3, hanteer die situasie rustig.
Moenie jou emosies verloor nie. Onthou, jy kan nie beheer wat ander mense doen nie, maar jy kan beheer hoe jy op hulle aksies reageer. As jy kalm bly, weet hulle nie jy is nie iemand wat hulle sommer net kan oorheers nie. Basies wat ek nou, toe ek hierdie nou gedink het, is dat as jy slegte kommentaar kry van mense af, of iemand wat jou vloek, of iemand wat op Facebook vir jou sê jy lyk soos 'n moffie, of verstaan, daai tipe kraswoorde, dan dink aan dit soos jou rekenaar. En dit is nou 'n virus. Ons almal kry iewers 'n virus wat ons van die internet af download, of as jy 'n prent download of musiek download, daar's altyd iewers 'n virus op jou rekenaar. Maar jy het 'n program op jou rekenaar wat vir jou wys jy het 'n virus. En dis presies soos jou brein. As daar 'n virus op jou rekenaar is, delete. Vat hom en drag hom na die rubbish folder toe. Dan is dit nie meer op jou komputer nie, jy hoef dit nie reaksie daar te toon nie. Verwyder dit net. En dan gaan ek nou weer 'n vergelyking gebruik met 'n komputer of 'n skootrekenaar. Jy weet as jy nou jou virusprogram het en jy druk scan, dan vat dit so 10-20 minute, partykeer as jou rekenaar regtig stadig is, 'n halfuur, om te scan vir virusse. En dan los jy dit, laat dit aangaan. So, as jy daai tipe effek in jou lewe ook gebruik, en jy gebruik dit as jou virusprogram, en jy gaan sit stil vir 'n oomblik, in jou daaglikse rotine, vroegoggend as jy opstaan, of voordat jy bed toe gaan, en proses net die dag, wat gebeur het, wat nie gebeur het nie. Dink aan wat jou moet pla, wat jou nie moet pla nie, en al die gemors wat die mense kwyt geraak het. Delete it, remove, send to rubbish bin. Want jy is nie werd om daaroor te dink en te stres vir 2, 3, 4 dae, as daai persoon iets gesê het uit 'n oomblik van kwaadheid nie. Nou wat gebeur as jy eintlik regtig in 'n situasie is wat nie reg is nie? Soos as jy die verkeerde invoice gestuur het omdat jy die verkeerde e-pos gekry het, hoe hanteer jy daai? Wel, jy gaan nie dadelik blameer en sê ja, maar jy het die verkeerde e-pos gekry nie. Jy gaan 'n oplossing aanbied en nie net die skuld teruggooi nie. Ek het al gesit met iemand wat vir my gegil het oor 'n verkeerde invoice. Maar die waarheid is, hulle het vir my 'n verkeerde e-pos gegee. Wat sou gebeur het as ek net in daai oomblik sê, oeps, ek het die verkeerde invoice gestuur. Ek het die verkeerde e-pos adres gekry. Kom ons kyk saam waar ons verkeerd gegaan het. Die belangrikste ding is, erken jou fout, maar moenie jouself in 'n hoek gaan sit nie. Gaan na die probleem toe, nie die drama nie. Wees kalm en wees reguit. Ek weet nie of julle dalk al teëgekom het met Pink se song Trustful nie. Ek het vanoggend op pad werk toe het ek na hom geluister en weet jy die song het eintlik vir my so baie energie. Dit gaan oor die idee om jouself oor te gee aan die onbekende en op te hou vrees, te laat gaan. Dit handel oor vertroue in jouself, in jou verhoudings of in die lewe oor algemeen. Sy sing oor hoe moeilik dit kan wees om te laat gaan, maar dat ware groei en vryheid kom wanneer jy dapper genoeg is om te val en jouself te vang. Hou op lewe vir ander mense. Moenie laat daai wat hulle gesê het jou dag onderkry nie. Want ek weet jy gaan nou daar in die bed lê vanaand en jy gaan daaroor dink. Want jou brein het so vinnig gereageer dat wanneer jy actually kalm is en jy lê in die bed, dan begin jy dink, ja, maar ek moes eerder dit of dit gesê het, want dit sou nou hulle lekker op die plek gesit het. In plaas van net om in daai situasie wat dit vir jou gesê was, net eers tyd vir jouself gevat het, 10 sekondes stil gebly het, en gedink het of dit die moeite werd is
dat hierdie jou tyd moet steel. Jy maak jouself letterlik dood. Want daai stres wat jy opbou dan, dis gevaarlik vir jou. Wat ek gewoonlik doen is ook, as ek sien iemand is nou verskriklik geïrriteerd vandag, of hulle is net lus vir 'n bekleierery, en ongelukkig is jy nou die eerste ene wat op hulle pad kom, dat hulle die uitlating kry. Dit is mense wat, kom ons sê, vat nou 'n scenario. Kom ons sê dat jy hierdie naweek gaan hike, jy was op 'n meditational retreat gewees en jy het dit regtig geniet en jy is skoon en vars en maandag kom jy lekker werk toe. Maar kom ons sê nou maar jou kollega het die naweek gedrink, hy het sy familie geslaan, sy kinders het gehuil en maandag kom hy net werk toe en hy voel gaga. Wie dink jy gaan hy daai negatiewe energie op uithaal? Op jou. Want jy het eers oor sy pad gekom. En as jy hom gaan aanmoedig, gaan hy net aangaan. Dis hoekom ek sê, evalueer die scenario en besluit of dit regtig die moeite werd is om aan te gaan met die gesprek. Jy moet leer om jou eie bubble om jou te bou. As jy uitstap by jou safe space is jou huis. Sodra jy uitstap by jou safe space, dan gaan jy deel met miljoene, triljoene mense daar buite se persoonlikhede. En elkeen se persoonlik is anders. So jy moet leer om vir jou 'n bubble te skep wat jou safe space is, wat jy saam met jou kan dra en om jouself te beskerm. Dis basies om te dink daaraan soos kinders. As die kinders op die gras speel en kom ons sê Jannie val. En sy ma spring op en sê, ag nee Jannie, is jy alright? En Jannie sien sy ma kom aangehardloop in trane. Gaan daai kind mos nou natuurlik opspring en gil en skree, want hy sien sy ma worry. Maar as sy ma nou gaan en sê, ag oepsie Daisy, is alright, dis darm nie so erg nie, gaan maar aan. Gaan daai kind definitief weer opspring en saam met sy maatjies gaan speel. En dit is presies hoe die mense is. Hulle bou op jou reaksie. So hoe jy reageer is die fondasie en dan begin dit van daar af te bou. Klaar nou oor dit vir 'n rukkie. Ek wil julle baie graag voorstel aan iemand wat 'n baie spesiale rol in my lewe het. En vir 10 jaar, 5 maande en 16 dae was hierdie persoon 'n lig in my donker. Hy het my gemotiveer, my gerus gestel. Sonder hom sou ek nie weet waar ek vandag is nie. Maar nou het hy onlangs homself in 'n situasie bevind waar iemand baie naby aan hom lelike dinge oor hom uitgespreek het. En ek kan sien dit het seer gemaak. Want wanneer iemand wat jy vertrou skielik teen jou draai, sny dit diep. Daarom wil ek met hom gesels en daarom het ek hom gevra om vandag saam met my te gesels. Maar hoe dit hom laat voel het, hoe hy dit ervaar het. Hy het ook vanoggend vir my 'n baie belangrike vraag gevra wat ek nou vir hom wil antwoord. Welkom Gerard by Rou en Regheid en baie dankie dat jy hier is om jou storie vandag met ons te deel. Ek wil net vir jou vandag 'n paar vrae vra. En dis moeilike vrae, maar ek wil hê jy moet dit vir my antwoord. En moenie doekies omdraai nie. Antwoord dit net vir my so reguit as moontlik. Ek wil by jou hoor, wat was jou eerste gevoel toe jy daardie negatiewe boodskap sien? Was dit woede, frustrasie, hartseer of iets anders wat jy nie eers kan beskryf nie? Baie dankie dat ek op Rou en Regheid kan wees. Dit was onverwags. Ek het nie regtig geweet ek gaan hierop wees nie. Jy het my kort net 'n WhatsApp gestuur en gesê ek gaan vanaand praat. Maar dis bietjie moeilik om vir jou te verduidelik wat ek dadelik gevoel het. Dit was 'n mixture van uit my hart uit was ek hartseer, maar ek het selfs woede gehad.
wat ek net nie geweet het hoe om uit te bars nie. Het jy gevoel dis asof dit soos in jou maag slaan? Maag en eintlik my mens wees net in 2 sekondes verander, soos heeltemal. So jy sê basies dit het jou laat twyfel in jou eie menswees. Dit het my mens wees aangeval. Gerard, jy het my dan ook 'n vraag gevra wat ek graag vandag vir jou wil beantwoord. Jy het my gevra, hoe help jy iemand wat emosioneel afgekraak word? Hoe staan jy op vir iemand wat jy liefhet? En ek kon nie toe dadelik antwoord nie, want ons het nie dadelik daaroor saamgestem nie. Want jy het gevoel dat jy wil reageer en jou sê, want wat jy sê, dink jy gaan reg wees in daardie oomblik. Want dit is iemand waarvoor jy liefhet en jy wil opstaan vir daai persoon. En dis glad nie verkeerd nie, maar kyk, jy kan nie altyd iemand red nie. Maar jy kan vir hulle 'n veilige plek wees. Vra hulle hoe hulle voel. Luister regtig en help hulle sien hulle waarde. Soms is dit al wat iemand regtig nodig het. 'n Reminder dat hulle nie alleen is nie. So as jy vandag iets moet onthou, laat dit hierdie wees. Moenie ander mense se negativiteit jou dag laat opneem nie. Jy hoef nie in elke fight in te koop nie. Kies jou battles. Bly kalm, reageer stadig en hou jou power. En onthou, mense wat ander afbreek, doen dit omdat hulle self gebroken is. So, ja, ek nou hierdie papier voor my en ek wil vandag vir jou iets spesiaals doen, want ek kan sien dit het jou baie gepla. En dit pla jou nog steeds. Want jou brein dink heeltyd aan verskillende scenario's oor hoe dit afgespeel of hoe dit kon afspeel. So wat ek gedoen het is ek het daai kommentaar wat hulle vir jou gelos het, daai slegte, negatiewe, haat kommentaar wat hulle vir jou gelos het ek vir jou uitgeprint op 'n papier. En hier's dit. Jy kan dit lees. Maar vandag gaan ons ontslaa raak van daardie negativiteit en plek maak vir iets beters. So ek het hierdie kommentaar vir jou uitgedruk en ek wil hê jy moet langs elkeen skryf watter emosie dit uitgebring het in jou. Al daai woede, daai hartseer, daai frustrasie, ek wil hê jy moet elke woord daar neerskryf. En jy kan vloek soveel soos wat jy wil. Niemand gaan daai sien nie. Ek gaan dit nie eers sien nie. So gee jou nou tyd. Skryf daarna. So terwyl Gerard nou hier langs my sit, besig is om te skryf, gaan ek net vir julle verduidelik wat ons gaan doen. So op die papier, en jy kan dit ook by jou huis doen. Skryf al daai haat neer. Al daai negativiteit waaraan jy dink, skryf dit neer op papier, sodat dit fisies in jou hand kan wees. Wat ons dan gaan doen is, ons gaan dit verbrand. Ons gaan daai negativiteit brand, om plek te maak vir die positiewe. Ek gaan vir hom vra dan om sy oë toe te maak, terwyl daai stuk papier brand. En besef, en vir homself sê, julle is net woorde, en nie my tyd werd nie. Want dis wat dit is, net woorde, en ons het 'n keuse oor hoe ons dit hanteer. Daarna gaan ek met hom gesels, en hoor hoe hy voel. Is daar 'n verskil? Voel hy ligter? Kom ons doen dit saam. So, Gerard, vandag het ons daardie negatiewe woorde, een vir een, op daai papier gesit. Alles wat gesê is, alles wat jou laat twyfel het, alles wat swaar op jou hart gedruk het. Toe het ons dit aan die vlamme gegee. Daardie woorde, daardie seer het gebrand.
Dit het verteer en verkoel. Dit het opgegaan in rook, en met elke vonk wat in die lug opgestyg het iets van daardie las van jou skouers afgeval. Nou is daar net as oor. Daardie as in die bak. Dit is al wat oorgebly het van daardie negatiewe woorde. En selfs dit hou nie vir altyd nie. Die wind gaan dit vat en dit gaan daai as wegdra, versprei op plekke waar dit niks meer vir jou lewe beteken nie. Dis verby. Dit het geen meer mag oor jou nie. So my vraag aan jou, voel jy ligter? Voel jy dat iets in jou gemoed geskuif het? Al is dit net 'n klein papier wat gebrand het. Ek kan verseker sê, ek voel ligter. Maar daar's een sinnetjie wat ek kan sê en ek het dit letterlik verander. Die woord die wiel draai was gesê. Maar as die wiel draai, al stil weer. En Gerard, ek stem saam met jou daarso. Die wiel draai. Dit beteken nie noodwendig dat jy iemand skade toewens nie. Dit beteken eerder dat alles in die lewe sy siklus het. Goed en sleg. En dat mense uiteindelik die gevolge van hulle dade ervaar, op een of ander manier. As iemand jou skade aangedoen het, hoef jy nie te wraak te neem of iets slegs vir hulle toe te wens nie. Die lewe het maniere om dinge reg te stel. Mense wys hulle ware kleure, waarheid kom uit, en mense wat ander seermaak, kry dikwels hulle eie lewenslesse, sonder dat jy iets hoef te doen. Jy kan eerder sê, ek fokus nie op wraak of vergeldiging nie. Ek glo net dat wat jy in die wêreld sit, op een of ander manier na jou terugkom. So mense, hierso is my finale gedagte. Hier is die ding, as ek een ding wil hê, jy moet uit hierdie episode vat, is dat dit moet nie die negativiteit van ander mense jou dag opneek nie. Kommunikeer duidelik, stel jou grense, en onthou altyd dat mense wat ander afmaak, te doen omdat hulle self gebroken is. Dis nie jou probleem nie. Jy moet net leer om die regte manier te antwoord, en nie in drama in te duik nie. Jy het die krag om te kies watter battles jy veg. En onthou, die meeste mense wat jou probeer afmaak, doen dit net omdat hulle self nie gelukkig is. Hulle wil jou in daai ongemaklike plek plaas. Maar jy kan dit beheer en jy kan dit terugneem. Hoe jy reageer gaan bepaal hoe jy mense jou sien. Ek hoop julle het lekker saam met ons geluister en ek sien uit daarna om weer met jou te gesels. Dankie dat julle saam met my gekuier het in hierdie episode. Tot volgende keer. Hou aan beweeg, moenie in ander mense se drama inval nie. En hou daai energie vir goed wat regtig vir jou saak maak. Totsiens. O nee, wag. Ek gaan vir julle die foto's en die video's wat ons geneem het om die negativiteit te brand op Instagram laai. En ek daag julle uit om dieselfde te gaan doen. Brand daai negativiteit, skryf dit op papier neer en brand dit. En dan los jy dit in die wind, laat dit weg. Laat dit daai as wat oorgelos het in die drom, al daai laaste bietjie wat jy nog aan gaan worstel, laat die wind dit wegwaai. En dan môre staan jy op as 'n nuwe mens. So gaan kyk my Instagram en ek sien julle video's daar.